Hallo CC Kids en Maats, dit is so lekker om weer saam met julle te kan kuier vandag. Ons is tans besig met die reeks Die Paviljoen. Nou, ons het reeds gekyk na twee karakters en daar is nog drie karakters na wie ons gaan kyk. Debbie, kan jy onthou wat is die twee karakters se name? Ja, ek kan maar as vier. Wimpy, Snip, Frieda en Donkie. En my gunsteling is Frieda. Debbie, ek praat van die Bybel karakters na wie ons gekyk het. O, okay. Ja, wag. Dit was oom Abraham. Ja. Wat al die pad moes trek en God was by hom. En toe kyk ons na Moses wat die groot taak gehad het om die Israeliete te bevry. Ja, net so. Maat, en vandag kyk ons na 'n skaapwagter. Maar hy is nie net enige skaapwagter nie. Hierdie skaapwagter het al leeus en bere doodgemaak net om sy skape te beskerm. Ja, maar hierdie man moes baie sterk gewees het. Baie groot. Debbie, hy was nie eintlik so groot en sterk gewees nie. Hy was maar eintlik 'n jong seentjie gewees. Net so oud soos ons maatjies Wimpy en Snip. Jy weet, as dit 'n kompetisie is, dan is daar baie mense. En weet jy hoe jy sukkel om in ons klas mondeling te praat? Ja. So, hoe gaan jy sing voor baie mense? Snip! Hallo! Is jy daar? Ja! Ek is! En ek dink ek moet net hier bly! Ek dink ek sal, dit kan beter wees as ek nie in die competitie deelneem nie! Maar Snip, waarvan praat jy? Jy het dan so hard gewerk om deel te neem in hierdie competitie? Nee! Jette, ek dink ons moet vir Snip vertel van Dawid. Dawid was 'n jong skaapwagter gewees. Nou Snip, as 'n leeu of 'n beer sy skape wou vang, die leeu kon nie. Dawid het die leeu doodgemaak. Hy was nie bang gewees vir enige iets nie. Nou op 'n dag moes Dawid kos vat vir sy broers wat in 'n oorlog betrokke was. Hulle was soldate gewees. Nou, hoekom was hy nie ook 'n soldaat nie? Snip, Dawid was so oud soos jy en Wimpy. Hy was hopeloos te jonk gewees om in 'n oorlog te wees. Hy kon nie veg nie. Of so het almal gedink. Dawid het toe die dag by sy broers aangekom. Toe hy daar aankom, hoor hy hierdie harde gebulder van 'n reus wat lag vir die soldate en hy lag vir hulle God. En Dawid kon sien hoe bang was die soldate gewees. Wat het 'n groot reus! Snip, hulle sê hierdie reus was omtrent 3 meter lank gewees. Wow, dit baie groot! Ja, maar toe Dawid gehoor het hoe hierdie reus, die reus se naam was Goliat, hoe hy gelag het
vir die soldate en hoe hy gelag het vir hulle God, was David woedend gewees. En David het daar en dan besluit dat hy teen hierdie reus gaan veg. Maar hy is dan nog net 'n klein jong seentjie. Die reus gaan hom mos. Maar so het almal gedink, net soos wat jy daar sê. Maar David het geweet wie sy herder is en hy het geweet God gaan hom beskerm. Net soos wat David sy skape beskerm, het hy geweet God gaan vir hom ook beskerm. Toe David by Goliat staan om teen hom te veg. Snip. Toe kry Goliat lag. Toe lag hy vir David uit. Ooh, ek kry sommer hoendervleis. Arme David. Arme Goliat. David was glad nie bang gewees nie. Sy woorde aan Goliat was gewees. Ek kom na jou toe in die naam van die Here. En snip, soos wat Goliat na David toe aangehardloop kom, het David sy slingervel gevat, een klippie gevat en vir Goliat teen die voorkop gegooi met daai klippie. En toe, vertel, wat gebeur? Toe val daai reus op sy voorkop mors dood. Daar wen David die oorlog. Sien nie, David was net so oud gewees soos jy toe hy begin het met sy wedloop. En hy het geweet, hy hardloop nie die wedloop alleen nie. God is altyd by hom. Ja, maatjies, daar's verskillende reëse in ons lewens. Al is dit nou om voor 'n klas te staan en mondeling te praat, of om te leer fietsry, of om te leer swem, of ewe in die donker. Net soos David was God by hom. God het hom beskerm, God het hom gehelp, God was sy herder en God sal ons ook help. Yes, so in David se story leer ons, ons is nie alleen nie, ons hoef nie bang te wees nie, want God hardloop by ons. Hy is ons herder en hy sal ons beskerm. Gaan lees bietjie hierdie week verder David se story. Vra vir mamma en pappa om hierdie storie vir jou te lees. Maats, dit was so lekker gewees om saam met julle te kuier hierdie week. Ons sien julle weer volgende week hier op die paviljoen. Moet dit nie mis nie. Julle moet 'n lekker week hê. Totsiens. Bye.